Johannes. Nou, Johannes was 'n ander ouetjie. As jy sy goed te lees, dan sien jy, hoe is hy diep mens gewees. Johannes het na alles anderster gekyk. Nou, hy was ook een van die 12 disippels. Hy het ook by Yeshua gestap. En hy was ook een van die 3 op die berg van verheerliking. Uit Johannes se evangelie en uit sy briewe kan ons sien, hy was 'n baie sagte mens. En hy was 'n nederige mens. Hy skryf self 'n evangelie waarin hy een van die rolle vertolk, maar hy noem nie sy eie naam. Hy praat van daai disipel. Want hy is te nederig om sy eie naam te noem. Daardie disipel wat Yeshua liefgehad het, was belangrike woorde. Almal het dit geweet en gesien, maar hy het 'n ander verhouding met Yeshua. Nou hoe ons dit weet, is toe Yeshua sê, een van julle gaan my verraai. Toe is Petrus die een, wat Johannes hoe in die stuipomp, en hy sê, gaan vraag jy. Want hy het die verhouding gehad, hy het die nabye verhouding gehad. Want hy het by sy kop op die bors van Yeshua gelê. So nabye verhouding het hy gehad. Nou, soos ons nou daai kan aflei, het hy baie insig in die Godheid, in wie God is, en God se verhouding met die mens. En hy verstaan wat liefde is. As jy sukkel met liefde, gaan lees wat Johannes geskryf het. Nou begin ons hierso by Johannes 1 vers 1, net om te illustreer hoe Johannes se gedagtes gewerk het. Hy is anders as ons ander mense. Hy sê, in die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan, en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom was die lewe, en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het dit nie oorweldig nie. Dis pragtig. As jy enige van die ander evangelies lees, daar's 3 ander, dan begin hulle deur die geslagsregister, of die geboorte, of iets van die aard. Maar Johannes, hy kyk net so in die Godheid in, en hy verstaan wie God is. Nou gaan ons Johannes 14 toe, ons gaan 'n paar goed van hom lees. Johannes 14 vers 18 sê, nou Johannes is een van die evangelies, nou die evangelie is die geskiedenis opgeskryf, daar staan, Yeshua sê, ek sal julle nie as wese agterlaat nie, ek kom weer na julle toe. Nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my. Omdat ek lewe en julle sal lewe. Johannes het al klaar hier beginne insien, hoe werk die lewe? Yeshua sê, omdat ek lewe en julle sal lewe. Yeshua is nog op die aarde, hy lewe nog. En solank as hy lewe, kan die disippels nie lewe nie. Interessant nie? Want hy sê, as die saad nie in die grond val en sterf nie, dan sal het nie kan vrug dra nie. En dan verwys hy na homself. Die oomblik toe Yeshua sterf, begin sy disippels te lewe. En dis wat hy hier vir hulle profeties sê. Nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my. Omdat ek lewe en julle sal lewe. Ons ook. Ons sal ook lewe. Is jou keuse. Is wedergeboorte. Maar bereken die prys. Die prys kos jou lewe. Net soos Yeshua moes sterf, sodat sy disippels kan lewe, moet jy sterf, sodat jou gees kan lewe. Vers 20, in die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. Wat is die dag? Is dit iets wat nog moet kom? Nee, dis die dag wat hy gesê het, en julle sal lewe. En wanneer lewe ons? Oomblik as jy weergebore word. As hy in jou kom bly, en dis wat hy sê, in die dag sal julle weet, dat ek in my Vader is, en julle in my, en ek in julle. Dis die verhouding, Johannes het dit verstaan, hy het dit opgeskryf, verstaan ons dit, weet ons wat dit is. Dan het die evangelie van Johannes, hoofstuk 15 vers 4 sê, bly in my, soos ek in julle. Dit was net woorde wat Yeshua gespreek het, maar Johannes het verstaan wat hy gesê het. Hoe kan jy in Yeshua bly? Ek het 'n liggaam en hy het 'n liggaam, hoe kan ek in hom bly? Maar Johannes het verstaan, dis iets anders daar. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Hoeveel dae week? Hoeveel dae week is jy in die wynstok? Kry jy 'n dood wat partykeer uit die wynstok is en partykeer in? Partykeer is jy daar kom, is hy nie daar nie. Hy soek hom, hy lê daar iewers op die grond. En as jy weer daar kom, is hy weer in, dan groei jy weer. Kom jy week later, as hy weer weg. As jy in is, is jy in, dan is jy weer uit nie. Vers 5 sê, Yeshua sê, ek is die wynstok, julle is die lote. Wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Ons moet in Yeshua bly, altyd, daar is nie 'n ander opsie nie. Nou, Johannes, verstaan wat liefde is. Johannes 15 vers 12 sê, Yeshua praat, hy sê, dit is my gebod, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het.
Dit is my gebod. Yeshua sê, ek het gebooie, ek gebied jou. My gebod is, dat julle mekaar moet lief hê, net soos ek julle lief gehad het. Groter liefde het niemand as dit nie, dat iemand sy lewe vir sy vriende gee. Hy gee jou lewe vir jou vriende. Nou, toe Johannes briewe geskryf, nou lees ons daar uit. 1 Johannes 2 vers 7. Johannes het 3 briewe geskryf, en al 3 van hulle het 1 onderwerp. Die gebod van die liefde. Dis al waar oor Johannes gepraat het. Nou sê hy so vers 7, broers, dit is geen nuwe gebod wat ek aan julle skryf nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Die ou gebod is die woord wat julle van die begin af gehoor het. Dis nou onthou, dis nou nie Yeshua se woorde wat hy opskryf nie, is 'n brief wat hy skryf. Nou sê hy, dis nie 'n nuwe gebod nie, die liefdesgebod is nie 'n nuwe gebod nie, maar 'n ou gebod wat julle van die begin af gehad het. Maar nou sê vers 8, en tog skryf ek aan julle 'n nuwe gebod, maar tog is dit nie. Wat waar is in hom en in julle, want die duisternis gaan verby en die waaragtige lig skyn alreeds. Nou wat maak dit nou nie? Yeshua se liefde. Dis heeltemal iets anderster, 'n nuwe liefde. Vers 9 sê, hy wat sê dat hy in die lig is en sy broer haat, is in die duisternis tot nou toe. So as jy sê jy is weergebore en jy leef in die koninkryk van God, in die lig, maar as iemand wat jy opgeskryf het wat jy haat, as jy daar raak loop, ry jy met 'n padroller om. Want dis wat jy van hom dink. Jy wil hom nie sien nie. Dan is die lig nie in jou nie. Hy wat sê dat hy in die lig is en sy broer haat, is in die duisternis tot nou toe. Wie sy broer lief het, bly in die lig en in hom is geen oorsaak van struikeling nie. Hoekom mag ek nie my broer haat nie? Want hy het teenoor my oortree en ek is baie kwaad van daaroor. Maar presies wat hy gedoen het, het jy gedoen. Net aan niemand anderster. So wanneer jy hom veroordeel, veroordeel jouself. En daarom kan ons nie. As jy die genade van Yeshua in jou lewe wil hê, dan moet jy dit gaan ook vir jou naaste. En jy mag nie haat nie. Dit sê nie dat die verkeerde nie geoordeel gaan word nie. Want God se geregtigheid vereis dit. Maar God sê, los die oordeel van my. Dit kom my toe. Die wraak kom my toe. So enige iemand wat nie in Yeshua is nie, wat teen jou oortree het, hy sal vergeld word. Dis God se geregtigheid. As hy in Yeshua is, is daai vergelding op Yeshua. Maar God vergeld. Die sonde word vergeld. Maar ons mag nie vergeld nie, want ons is self sondig. En dit is hoekom. Nog van die briewe van Johannes, 1 Johannes 3 vers 14. Ons weet dat ons oorgegaan het uit die dood in die lewe, omdat ons die broers lief het. So hier is 'n vrug. Hoe weet ek ek het oorgegaan? Uit die duister in die lig? Uit die dood in die lewe? Dat ek die broers lief het. Hy wat sy broer nie lief het nie, bly in die dood. Dit beteken, as jy oorgegaan het uit die dood in die lewe, gaan jy daai broer wat jy altyd gehaat het, begin lief kry. Die Gees gaan in jou werk, en jou verduidelik, en jou bekend maak, en openbaar, en jy gaan sien, maar ek is net soos hy. Dit wat hy doen, doen ek. En ek vergewe hom. En as ek hom vergewe, word ek vergewe, want ek doen dieselfde ding. Maar die Gees openbaar het aan jou. Elkeen wat sy broer haat in vers 15 is 'n moordenaar. En hulle weet dat geen moordenaar die ewige lewe as iets blywend in hom het nie. So jy hoef nie 'n broer dood te maak nie. Jy moet hom net wil doodmaak. Dan is jy 'n moordenaar. Hieraan het ons die liefde leer ken dat hy sy lewe vir ons afgelê het. En ons behoort ons lewens vir daai broer wat jy haat af te lê. Dis erg. Daai persoon wat jy nie kan verdra nie, vir hom moet jy jou lewe aflê. En dit is sy gebod. Dat ons in die naam van sy seun Yeshua, Messia, moet glo en mekaar lief hê, soos hy ons 'n gebod gegee het. En hy wat sy gebooie bewaar, bly in Yeshua en Yeshua in hom. En hieraan weet ons dat hy in ons bly, aan die Gees wat hy ons gegee het. 1 Johannes 4 vers 11 sê, geliefdes, as God ons so lief gehad het, behoort ons ook mekaar lief te hê. Niemand het God ooit aanskou nie. As ons mekaar lief het, bly God in ons en het sy liefde in ons volmaak geword. Hieraan weet ons dat ons in hom bly en hy in ons, dat hy in ons van sy Gees gegee het. Vers 13 sê, hieraan weet ons dat hy in ons bly. Waaraan? Eerstene, dat hy van ons van sy Gees gegee het. So ek kom tot wedergeboorte en ek kom bly in my met sy Gees. Is die eerste ding. Die tweede een sê, elkeen wat bely dat Yeshua die Seun van God is, God bly in hom. So wanneer bely ek dit? Daai een keer, toe ek my saak reg gemaak het. Nee, jou hele lewe is 'n getuienis. In elke daad wat jy doen, in elke woord wat jy spreek, is Yeshua jou belydenis.
Elkeen wat bely dat Yeshua die seun van God is, God bly in hom en hy in God, en dan die derde ene. En ons het die liefde wat God tot ons het leer ken en geglo. God is liefde. En hy wat in die liefde bly, God bly in hom en hy in God. So dis die drie goed. Die eerste ding is die gees, wat hy vir ons gee. Die tweede ene is bely dat Yeshua die seun van God is. En die liefde van God bly in ons. Dis die drie goeders. Hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Die oordeelsdag. Wat is die oordeelsdag? Wanneer jy geoordeel word, wanneer daar gekyk gaan word, hoe het jy gelewe? Het jy vrymoedigheid vir daai dag? Is jy bang vir daai dag? Wat maak die verskil? Die liefde in jou. Nie jou goeie werke nie, nie jou pragtige lewe nie. Die liefde. Vers 17, hierin het die liefde by ons volmaak geword, dat ons vrymoedigheid kan hê in die oordeelsdag. Want soos hy is, is ons ook in hierdie wêreld. Daar is geen vrees in die liefde nie, maar die volmaakte liefde dryf die vrees buite. Onthou, liefde is nie skakelaar wat jy aanskakel soos 'n lig, of hoop soos hy aan nie. Liefde groei, liefde word volmaak. Is nie jy het die volmaakte liefde onmiddellik nie, maar dit vra weer eens getrouheid. Dit vra dat jy altyd by die wynstok ingeënt is, dat daai liefde kan meer en meer word. Nou ervaar jy dalk nog vrees. Vrees is 'n baie algemene ding. Ek vrees net maandag, en ek vrees die einde van die jaar, en ek vrees daai ding wat met my gaan gebeur, en dis 'n normale ding. Nou sê die skrif hierso, daar is geen vrees in die liefde nie. So nou meet jy jou, en jy sien, maar ek het nog vrees. Hy sê, maar die volmaakte liefde dryf die vrees na buite. Die volmaakte liefde is Yeshua se liefde wat meer word. Dit beteken die vrees moet minder word. So as jy vrees het, let op dit. En dan gaan jy op jou knie en jy sê, Vader, u woord sê, die volmaakte liefde dryf die vrees na buite en ek het vrees, help my. Ek vrees dit en ek vrees dit en ek vrees dit. En sy liefde kom verander jou binnenkant en die vrees gaan weg. En dit beteken, ek laat dit in sy hande. Ek vertrou hom. Met wat? Met alles. Beteken dit gaan en moet alles goed gaan? Nee, dit beteken nie dit nie. Dit beteken nie die uitkoms is in sy hande. As hy wil hê dit moet so wees, dan is dit so. Die ergste ding wat ons vrees is die dood. Dalk nie is jou eie dood nie. Maar iemand anders is dood. En nou vrees jy dit en jy sê, maar as hierdie ding oor my kom, ek weet nie hoe ek sal aangaan nie. Daar's mense wat dit mee gebeur, en hulle gee hulle oor aan verdowingsmiddels, en selfs selfmoord en sulke goed, want ek kan nie aangaan nie. Wat veroorsaak jy kan nie aangaan nie? Die vrees. Nou vat jy dit na Yeshua toe, en jy sê, hierdie ding is my te erg, help my daarmee, jy moet opreg en eerlik met Vader wees. Hy kyk dwars deur jou in jou hart in, hy weet dit reeds, sê dit maar net vir hom. Moet nie maak of jy nie vrees, en sê, maar ek vrees nie, tussentyd bewe jy. Ek gaan hom toe en sê, ek het 'n probleem met hierdie ding. Maar u woord sê, die liefde dryf daai vrees uit. En wat dit is, is ek aanvaar die uitkoms. Want ek vertrou hom. As hy vir my sê, hy is 'n goeie God, en hy bedink goeie dinge oor my, en alles wat met my gebeur, is ten goede van my, hoe kan ek hom nie vertrou nie? En ek weet wat ook al met my gebeur, is in sy hand. Yeshua is in Getsemane nie. En wat gebeur? Hy vrees die dood. Hy is tot die dood toe benoud. Hoekom? Want hy moes, hy is mens. Dit wat jy ervaar het, hy ervaar. En wat doen hy? Hy gaan na sy Vader toe en hy sê, Vader, hierdie ding is vir my te erg. Hy is eerlik. Hy sê, as dit moontlik is, dat hy by my verby gaan. En hy gee dit in Vader se hand. Het hy die dood vrygespring? Nee, hy het nie. Want die beste ding wat kon gebeur, het gebeur. Maar dit was die dood. En dit is hoe ons na ons lewe moet kyk. Ek kyk na dinge in my lewe en ek vrees hierdie ding en ek sien as hierdie ding gebeur. Dan gaan dit die gevolg wees. Moet dit nie dink nie. Gee dit vir Yeshua. En sê, wat ook al die gevolg is, is die beste ding wat met my kan gebeur. Yeshua is ons hoëpriester. Hy verstaan. Hy was in Getsemane. Ons is nie eens naby Getsemane nie. Hy verstaan. Gee dit vir hom. Johannes het dit verstaan.